Hallo julle. Hallo. Ons hoop dit gaan baie goed. Vandag Praat ons oor ons agter praat oor vir die om pa like en sub. daai Wow. Wanneer het jy hom gepractice? gisteraand. Wanneer het jy 'n video gemaak? Ek weet nie. O, jy was by jou meisie. Wat So, vanaand praat ons oor ons agterplaas. Ja. En jy sê jy wag ons storie vir julle te deel nie. Geniet dit. So waar ons agterplaas begin het, ons het net 3 hoenders gehad. Ja. En uit daai 3 hoenders het ons 16 hoenders gekry. Ja. So dit het baie lank gevat om agter te kom maar this is really happening. Ons boer regtig met hoenders. Ja. Maar die cool ding is, daai hoenders was so adorable geweest. As jy in daai hok instap, die ene het geskrik Wat is dit so? oor 'n hoender wat op Pippi gespring het. O ja, wat het tyd op op my kop gesit. En daar het 'n kykie op sy kop gespring. So hy was 'n bietjie van haal die kyken af, haal die kyken af. Hy was 'n bietjie bang, want dit is mos nou, ons het mos nou net begin met 3 hoenders en daar gaan ons met 16 aan. Ja. Vertel jy. So daai 16 hoenders was so adorable geweest. Hulle kon nie wag om in die oggende en in die middag hulle kossies te kry nie. Maar as 'n mens in daai hok instap, is dit van jy moet net jou ore besop, want hulle is so cute. Hulle weet presies wanneer jy kos het. En as jy koeldrank in jou hand het en jy gaan in daai hok en dan dink hulle daai koeldrank. Ek het nog water. Exactly. En as hulle eers 'n sluk gevat het van jou koeldrank, dan het jy nie meer koeldrank oor nie. Ja, jy was getrein. Hulle was getrein. Jy weet jy was getrein? Ek het. Ja, Hy was te bang. ek was. Maar hy het geleer diere gee vir jou 'n maatjie. Ja. Hulle is jou maatjie. Hulle is net so lief vir jou soos wat jy vir hulle is. Ja. Ek en Apie het mooi na daai honders gekyk. Hulle was soos ons beste vriende. Ja. Alhoewel hulle het nie mooi verstaan wat ons gesê het nie. Omdat daai een hoender wat vir jou snaaks gekyk het. Wat het jy vir hom gesê? Ek het geen idee nie. Jy het iets uit Apie het iets vir 'n kyken gesê en die kyken het hom so snaaks aangekyk. Apie het vir hom gesê, "Sorry, maar jy is baie adorable." Wel, wag, ek weet wat was. Wat? Ek het vir hom gesê, ek verwacht om jou beste vriend te wees en vir my te slaap aan. O ja, hy het nie mooi verstaan wat jy bedoel het nie. Ja. So as ons instap by daai hok, is dit van jy moet net kyk, want as jy by daai hok uitstap en daar's 'n kyken op jou skouer, dan gaan kyken oral waar gaan waar jy gaan en hy gaan nie opgee nie. Daar was een spesiale kyker, Baie van haar nie te gehou. ja, baie van my gehou het. En dit was 'n bruin hennetjie. Sy was so cute, so fluffy. Sy het jou gelike. Sy het amper gedink jy's haar boyfriend. O, Jessie. Gelukkig het sy nie so ver gegaan nie. O, Sy het baie by jou kom sit. sy het al sy het. Maar, sy was baie liefdevol. En toe sy nou begin mamma word van haar eie kykentjies, toe lyk sy nie meer vir Apie nie. Ja, ai. Maar die cuteste ding van diere is sodra hulle daai trust in jou kry, dan is dit van jy kan maar weet jy gaan 'n maatjie hê. En my agterplaas was so vol van diere. Ja, Jesus was baie liefdevol geweest, altyd. En hulle kon nie wag om kos te kry nie. As Appie saam my loop, die diere is agter ons aan die hele tyd. En ons nie van, hoor hierso, waar is die gans of waar is die hoenders, hulle right nie. Nee. Hulle loop agter jou aan. En jy sal agter jou aanloop tot hulle vuur gooi vir hulle kos. En dan attack hulle daai bak. Dan is dit soos 'n ek weet nie presies wat nie. Sorry, ek het nou vergeet wat ek daar wou sê. Maar ons sê maar net dit is soos, never mind. Toe sê my pa ons moet die hoenders verdeel, want hulle raak nou baie. Toe verdeel ons die hoenders. Toe kom ons agter een van die hoenders is slim. Baie slim. Baie slim. Hulle vlieg oor die draad na die ander hoenders toe. En hoe gaan dit dan goed as hy hond gewerk het? Again. Again and again and again. Ja. Maar ons het toe 'n oplossing gekry. Ons het die hok 'n bietjie groter gemaak en bietjie breër sodat al die hoenders daar kan inpas. En toe gaan ons van 16 na 'n bietjie meer toe. Toe kry ons weer die cuteste kuikentjies, maar toe het ons slim gedink. Die wat wel kuikentjies broei, uitbroei, gaan in 'n ander hok in, sodat ons nie hoef te mekaar te raak wie eerste eiertjies gelê het en wie eerste gebroei het nie. So dit was baie difficult. Dit was. Dit was baie stresvol, want jy weet nooit wat se hoender wat dat gee. Ja, en jy weet nie wat se hoender is wie se kind en jy weet nie, dit is net soos te mekaar. Dit is elke hoender wat, ja, daar was omtrent so 5 of 6 bakke daar. En daar was baie groot waterbakke. En as jy in die oggende in daai hok instap, is dit van, waar's die hoenders wat altyd by my is? Wat altyd by my hardloop. Jy sien hulle nie. Toe het ons besluit, ek en Apie het besluit om net 'n hekkie tussen die twee hokke te sit, net 'n ander hok te maak daar. En nie 'n ander hok nie, maar 'n draad te span. 'n Draad, dankie, 'n draad te span. Wat? Jy kan hierdie beter as wat ek onthou. Sê dit? Ek sê jy kan hierdie beter onthou as wat, ah, dankie. Sorry. Jy kan hierdie beter onthou as wat ek dit kan onthou. Oh. Daar's 'n storie agter ons diere. Wat ons vir julle voorheen sal vertel. Ja. So bly hy stil op. Appie. Wat? In elk geval, so ons diere was ons beste vriende en dit was net vir my baie lekker. Op hierdie oomblik het ons diere, ons het omtrent, ek weet nie hoeveel hokke nie. Ons ganse is so wild dat net ek kan in daai hok instap. Hulle vertrou my. Maar partykeer moet jy versigtig wees. Veral Apie. Hy gaan nie eens meer saam met my in daai hokke nie, vir geen rede nie. Jy bang geraak. Ja. Ek weet nie hoe dit is. Ons het kapokkies, jy weet dit. O ja. Die fluffieste kapokkies. Ons sal daarby kom. So, Nee, vertel. Okay. So Apie se maatjies is die kapokkies. Hulle is die adorableste goedjies. En hulle is so agter Apie aan. As Apie nie daai blik mielies so skud, dan is dit van rrr, by hom. En sodra Apie loop na die hok toe, vertel, Dan is hulle so lief vir my. Ek sit by jou daar, hy eet uit my altyd en hy wil vir jou uitie. Sorry. So, ja, ons het 'n hele klomp hoenders gehad, van 3 hoenders na 16 hoenders toe. So, ons moes 'n draad span, as jy klaar met die kapokkies se praat. Ja. Okay, ek kom net weet. So, daar is 'n hele groot storie by hierdie agterplaas van ons, 'n hele groot storie wat ons by sal uitkom. En ons kan net nie wag om al daai stories vir julle te vertel nie. Dit is net so opgewonde en ek is net opgewonde. Ek kan net nie wag om te vertel nie. So, ja. So, moenie vergeet nie, volgende Vrydag praat ons weer oor my diere. Ja, gaan uit asseblief. Okay. Is jy te opgewonde? Ja. Okay, ontspan. So, ons moes ongelukkig 'n draad maak om 2 hokke te maak uit een uit. En jy was net baie maklik nie. Dit was nie. Want helfte van die hoenders vat kanse. Hulle spring op die draad, dan spring hulle in die ander hok toe. Dan moet Apie gaan en daai hoenders lok na die ander hok toe. So dat hulle sal weet waar 'n regte huis is. Ja. En as daar wel 'n hoender nie in sy plek is nie en ons meer hoenders aan die kant en ons min hoenders aan die kant, dan weet ons 2 of 3 het escape na die ander hok toe. Dan moet ons nou weer omgaan En dan hoenders sal val. en hulle weer terug in die ander hok. So ons het 'n hele klomp hoenders gehad. Ons kon regtig nie glo van 3, dit is onmoontlik. Maar dit is ook kind of jy weet presies. Ja. En jy weet hoe om te boer. Soos dit is van jy weet jy het nou 3 hoenders en nou kry jy beskiklik 16. Wat vir my baie amazing was, want daai 3 hoenders het vir ons die most beautiful, beautiful hoenders gegee. Wat so adorable was. Ja. En hulle is fluffy. So fluffy. Ek kan dit nie uitdoof nie. So dit was vir my moeilik om aan die hok in te gaan en net met hulle te gaan gesels. Ek moet hulle net vashou. Ek moet hulle net by my sit. Maar die probleem is, as jy een keer daaraan gegaan het, Dat wil jy nie gou uit nie. ja, jy kom nie gou uit nie. Tussie, ons hoenders is so lief vir ons. Al ons diere is so lief vir ons. Dat ek dink hulle is getrein. Jy het hulle getrein. Ek het hulle getrein. Aha. Ek het hulle getrein 'n paar keer, maar dit was om vir hulle te presies te wys wanneer dit nou kostyd is en wanneer dit nie is nie. So die hoenders in die wat nou ons nou oopmaak in die oggende, dat hulle bietjie in die haard kan rondloop en dit kan bietjie kan rek en strek, hulle voete kan rek en strek en hulle bietjie kan hardloop en hulle het bietjie gevoel maar na Appie Ja. hulle reg gehelp het en vir hulle gesê het, luister. Vir 'n wonder het hulle vir jou geluister. Gewoonlik luister hulle net na my. Julle het treat gegee. Nee, ek het net so getrein. Okay, anyway. So, ja. Ons het al baie keer het ons gevoel, hoorie, ons moet nou 'n bietjie groter hok kry of iets. So, toe gaan ons en ons gaan maak 'n nog 'n groter hok oop. Daai hok het van al daai hoenders wat ons in een hok gehad het, het ons helfte van die hoenders in een hok, helfte van die hoenders in die ander hok gehad. Dat ons nie moet te mekaar raak watter was eerste en watter was laaste nie. En net na daai 16 hoenders, toe kry ons ganse. Ja. Toe moes ons nou weer die hoenders skuif na die ander hok toe, sodat die ganse kan in. Maar die lekker deel is, in die oggende hoor jy daai mooi, mooi kraai van die hoenders, hoe hulle in die oggende jou wakker maak en dit is net so awesome geluid. En as jy in die oggende buite te stap en jy ruik daai van, jy is nou by jou vriend, jy is nou by jou hoenders. Dit is net so mooi en dit is net so lekker reuk. Wat 'n hoender. Ja. O, okay. Hoekom? Okay, ja, ganse ruik ook lekker, maar hulle ruik meer net na water. As hulle gaan swem. Het jy al gesien 'n hoender as dit reën? Hulle ruik so lekker. Regtig? Ja, het jy geweet hoenders en ganse bad in die reën? Nee, ek het nie geweet nie. Oh. Ja, hulle doen. My pa het my vertel. Regtig? Ja, hulle bad in die reën. Hulle kan nie, hulle, okay, ja, hulle kan nie in hulle bad, in hulle dam swem, maar hulle hou baie van daai reën. 'n Hoender, as hy nat grond is, sy gaan skrop daar. Sy hou van daai nattigheid, daai klammigheid. Maar as dit so warm is, ek het altyd gegaan, dan het ek water op die sand gaan gooi. Dan gaan die hoenders dan gaan skroppel, dan lê hulle daar in die sonnetjie. Ek het nie geweet nie. Ja, jy is besig met ander goed. Met jou vriendelike kapokkies. My beste vriende. Ja, jou beste vriende. Ja, ek is jaloers. Nee, ek is nie jaloers nie. Ek is seker. Ja. Maar in elk geval, so ons het baie hoenders gehad. Ons moes hulle verdeel. Toe kom ganse by en ja. Ja. Maar as julle graag nog wil weet oor ons hoenders, moenie vergeet om te like en te subscribe nie. En as julle graag meer wil weet oor die ganse wat ons nou het, moet ook nie vergeet om te comment nie. Ja. Mooi. Geniet hierdie video, lief vir julle baie, bly veilig. Bye. Bye.